Ons is bly om saam met julle hier te kan wees weer. As ons dink waar die pad wat ons gestap het en so in die jare, en ek is lief vir hulle, en ek glo hulle is lief vir ons ook, maar vir elkeen van julle ook, en van ons ou PPK lidmate, dit is 18 jaar terug wat ons weg is uit Randfontein is Lady Smith toe, en ons is bly, julle is ook saam met ons almal hier, so ek wil net sê, het jy gehoor wat Pastor Henry nou gesê het? Julle is hier om die woord van God te hoor. En ek weet die Here gaan met die deel. En kom ons bid net saam, sê Here, ons vertrou die Here vir iets besonders in hierdie oomblik. Vader, ons sê baie dankie om te weet in hierdie oomblik, hierdie uur, is ons in die volheid van die God se Heilige Gees teenwoordigheid. Ons weet die Heilige Gees is hier met elke hart te praat, alreeds het hy dit bevestig in die oggenduur, alreeds het hy gesê, hy is met ons, daar is 'n plan van God vir elkeen in die plek vanoggend, en ek glo die woord gaan iemand se hart aantref, en 'n verskil maak in mense se lewe, nie net seker, maar elkeen van ons se lewens, Here. En daar vra ook die Heilige Gees, kom bereik u doel in elkeen se lewe. Ek kom teen elke bose mag van die vyand. Elke plan, elke gedagte wat die vyand wil die mense beroof van die waarheid van God se woord, bestraf ek nou. En ons breek al daai skanse af en ek neem elke gedagte wat hier is vanoggend tot gehoorsaamheid in Christus Jesus, om te hoor wat die Gees aan die gemeente wil sê, in Jesus mooi naam. Amen. Baie dankie. Net voor ek gaan kom na die boodskap toe, jy kan daar sit, verstaan wat jy lees, as jy dit kan kry daar, Chantel. Jy kan net daar op, ek sal nou daarby kom. Wil ek net ietsie noem. Jare terug, ek dink die PPK lidmate sal dit dalk onthou, het ek ietsie gehoor wat vir my so kosbaar is. En ek wil net vir u noem vandag wat die Here wil doen met u. Klein Jannie gaan vir die eerste keer sondagsskool toe. Toe daar by die sondagsskool kom, en na die sondagsskool kry mammy hom daar, en sy wil weet hoe dit gegaan in die sondagsskool. En hy vertel vir sy mammy 'n storie. Hy sê, mammy, ons het geleer, daar was 'n groot generaal. Hy dink sy naam was Moses of Moses of soiets, hy's nie mooi seker nie. En hierdie groot generaal het 'n ding gedoen. Hy sê, daar het 'n klomp van daai, hy sê, Jode of Israeliete in opstand gekom, en hy moet hulle nou uitlei, en hulle is in die woestyn in, en die koning is baie kwaad vir hulle, omdat hulle nou so weggaan uit sy mag uit en so aan. En hy sê, hierdie man vlei hulle, en hulle kom toe by 'n Rooi See. So mamma, dit onthou die Rooi See. En wat gebeur? By die Rooi See is daar 'n probleem, want toe hierdie mense, so amper so 2,5 miljoen mense, wat daar is, toe hoor hulle, toe kry hulle 'n WhatsApp boodskap. En die WhatsApp boodskap sê, en sê, mamma, dit was waar, dit was nie fake news nie. So dit is die waarheid. Hulle sê, die koning is agter hulle aan met al sy tanks en al sy magt en so. Hy is kwaad vir die mense wat wil vlug. En hy gaan hulle wys, hulle gaan nie wegkom van hom af nie. Hulle gaan nie uit Egipte land uit nie. So mamma, en hulle is die aand daar by die Rooi See, en hulle is benoud, en hulle begin klaar met mekaar, en praat en hulle sê vir die generaal, het jy ons gebring dat ons moet hier sterf in die woestyn, dat Farao ons weer kan kry. Hy sê, mamma, maar weet jy wat, daai nag toe roep hierdie generaal al sy genikops, dit is die ingenieurskops vir mekaar. Sê, manne, julle moet plan maak. Ons moet 'n brug bou van oor die 21 kilometer, vanaand nog oor hierdie Rooi See. En hy sê, hy manne werk, jy hoor net hoe werk hulle. En hy sê vir hierdie manne, luister mooi, julle moet op strategiese plekke plofstof ook sit op hierdie brug. Want hierdie brug gaan net een keer gebruik word. En hy sê vroeg daai oggend, jaag daai generaal, daai mense, hulle moet hardloop. Die mense met hulle kieries moet maar bysukkel om buite bly, en die ander moet hulle dra, maar hulle moet oor daai brug kom, vinnig. So toe hulle almal oor is, toe kom daai Farao magte, en dan met hulle tanks en al die goed. Sê, ja my kind. En sy sê, toe hulle mooi, amper aan die kant ook deur is, toe gee hierdie generaal die bevel, blaas die brug op, en daar is al die mense weg.
Sy sê, my kind, is dit die waarheid? Sy sê, mamma, as jy gehoor het wat ek gehoor het, sê jy dit ook nie geglo het nie. Nou, ek wil jy moet vanoggend hierdie woord glo. Want dis waar die woord gaan vanoggend. Hoor die woord van God en glo dit. Kom ons kyk, ons gaan regkom daarso. Ja, lyk my daarso. Daar sien ons 'n man wat staan op 'n hoë rots. En ek weet nie of ek so braaf gewees om daar te staan op daai plek, maar hy so gemaklik. Weet jy kom? Hy het sy staanplek op die rots Jesus. En hy kan elke omstandigheid kan hy raak sien en raakvat in Jesus naam. Nou ek wil jy moet saam met my lees vandag. Okay. Lyk my okay. Exodus die 14de hoofstuk vers 13 gaan ons saam lees vanoggend. Dit gaan my boodskap wees. Dit is die tweede boek in die Bybel, as jy nie weet waar is dit dalk nie. Jy kan daar gaan soek, net na die boek van Genesis, en ons gaan bietjie lees wat sê God se woord vir ons in hierdie gedeelte. Maar die tema van hierdie boodskap is, wat het Pastor Henry nou gesê? Kan jy onthou? Staan vas, die Here het 'n plan. God het 'n plan vir elkeen van ons vanoggend hier. God het 'n doel met elkeen van ons vanoggend. Maak nie saak wie jy is nie. Die Here, ek so bly, die Here is nie die aannemer van die persoon nie. Hy weet wat elkeen se behoeftes in hierdie plek nou vanoggend. Terwyl ek gebid laaste nag baie met die Here besig, toe sê die Here, ek moet vir julle sê, God het 'n plan met jou lewe vandag hier. Jy's nie hier net om die kerk te wees, jy's hier met 'n goddelike bestelling om te hoor wat die Here vir u wil doen vanoggend. Ons kyk daarso, okay. Exodus 14 vers 13 sê die volgende: Maar Moses het aan die volk gesê, wees nie bevrees nie, staan vas. En die aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenaars vandag sien, sal hulle nie weer sien in ewigheid nie. Staan vas vandag op God se woord. Die Amplified verklaring haal dit so aan. Moses told the people, fear not, stand still, firm, confident, undismayed, and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. En ek wil hierdie woord herhaal. See the salvation of the Lord, that he will work for you this day. Sien wat God vandag, nie môre of oormôre nie. Sien wat God vandag vir u gaan doen. For the Egyptians, excuse me, you have seen today, you shall never see again. Daai probleem wat tot vanoggend in jou lewe was, gaan nie meer daar wees nie, as jy God se woord glo vandag. Want dis die werklik wat die Here wil doen. God het 'n plan vir jou lewe. Glo jy dit? Ek gaan uit hierdie gedeelte wys dat God nie net vir die Israeliete 'n plan het nie, maar dat hy vir elke van ons 'n plan het, want God se woord is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. En wanneer God sê in sy woord, ek is nie die aannemer van die persoon nie, dan moet ons weet God het 'n doel om vandag met ons te praat oor dit wat gebeur het. Exodus 14 vers 1 en 2. Toe die Here met Moses gespreek en gesê, sê aan die kinders van Israel dat hulle moet omdraai en laer opstaan vir Pihot Hakerot tussen Migdol en die see reg teenoor Baal Zephon. Moet julle laer opstaan by die see. Dan sal Farao van die kinders van Israel sê, hoor wat sê Farao, hulle is verdwaal in die land, die woestyn het hulle ingesluit. Engel sê, ekskuus tog, ek moet net gewend raak hierdie twee. Sê. Kom ons. God spoke to Moses, tell the Israel to turn around and make camp at Pi-Hahiroth between Migdol and the sea, camp on the shore of the sea opposite Baal.
Zephron. Pharaoh will think the Israelites are lost, they're confused, the wilderness has closed in on them. Wanneer dankie? Wanneer ons besef, die duiwel is 'n leienaar. Hy wil jou deurmekaar maak. Hy wil vir jou sê, luister, jy is vasgevang. Hy wil vir jou verklaar vanoggend, daar's geen manier wat jy uit hierdie situasie gaan kom nie. Jy het jou alles probeer, jy is vasgevang en hy gaan agterkom en sê, luister, jy kan niks meer doen nie. Gee maar oor. Dis presies wat die vyand wil hê. Dis wat Farao wil hê, die mens moet besef, daar's geen uitweg nie, daar's nie 'n plan om uit te kom nie. Maar God het 'n plan vir jou vanoggend, 'n uitkoms vir jou, uit jou situasie, uit jou omstandighede. Hy het 'n plan vir jou om te sê, Eksodus 14:4 sê, en ek sal Farao se hart verhard, hoor die plan wat God het. God sê, ek sal Farao se hart verhard, dat hy julle agtervolg, en ek wil my aan Farao se hele leermag verheerlik. En die Egiptenaars sal weet, dat ek die Here is, en hulle het so gedoen. Weet die Engels daarso? Then I'll make Pharaoh's heart stubborn again, and he'll chase after them. And I'll use Pharaoh and his army to put my glory on display. God wil sy heiligheid in jou lewe vertoon in die wêreld daar buite. Satan moet weet, God sy heiligheid is groter as sy planne. Satan moet besef vanoggend, wanneer die woord hoor, wanneer die woord aanvaar, sê Here, U het 'n plan vir my lewe en God se heiligheid gaan openbaar word. Mense gaan sê, hoe het jy daar uitgekom? Mense gaan vra, hoe is dit moontlik dat jy kan loskom uit hierdie situasie? Hoe is dit moontlik, daar is geen hoop, geen kans nie? Hoor wat sê vir jou, God sê, ek het 'n plan vir jou lewe vandag, my kind. Ek gaan die onmoontlike vir jou doen, wat jy nie eens kan aan dink nie. Die woord sê dit so mooi, waar aan ons nie kan dink of bid of vra nie, het God voorberei vir die wat hom lief het. God wil iets besonders doen vir elke van ons lewens vanoggend. En ek glo hy gaan dit doen in hierdie uur en hierdie oomblik in jou lewe. Ekskuus, ek weet nie waar wil die padde vandaan kom vanoggend. And God will do it. Jesaja 55 vers 8 tot 9, wat sê die woord? Want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Hoeveel keer het jy in jou lewe al gesê, Here, hier is my situasie, my probleem, dan wag jy dat die Here moet dit doen volgens jou menslike verstand, moet hy dit oplos. En dit gebeur nie. En julle wees nie my weer nie, spreek die Here, want soos my die hemel hoor as die aarde, soos my weer hoor as julle weer, en my gedagtes as julle gedagtes. The message say, I don't think the way you think, the way you work isn't the way I work. So probeer jou eie gedagtes vanoggend, ons het nou nog gesing, I give myself over, Lord. Gee jouself oor aan die Here vanoggend. Moenie vanoggend hier sit met 'n situasie in jou lewe en vou vas aan jou eie verkrampte gedagtes nie. So moet die Here die probleem oplos. Hoor wat sê ek vir u vanoggend, dit gaan nie so opgelos word nie. God het 'n ander manier, 'n baie beter manier om jou probleem op te los vanoggend. God's decree, for as the sky soars high above earth, so the way I work surpasses the way you work, and the way I think is beyond the way you think. Hoor wat sê God se woord. Hy sê, my kind, ek het iets baie beter gestoor vir jou. Dit wat jy in vashou, dit wat jy aan kan dink vanoggend, dit wat jy wil weet vanoggend, hoor die woord van die Here. Ek het 'n ander plan vir jou wat baie beter is. Al lyk dit nie op die oomblik so nie. Nou moet jy weet, hierdie klomp Israeliete, soos sê daar, was volgens berekening so 2,5 miljoen van hulle. Ons is vas, die Rooi See is voor ons. Maar God het geweet, hulle gaan deur. En Farao gaan nie volg nie. Sy manskappe gaan nie volg nie. Dis onmoontlik. Ek lees in die week, een van die satelliete het 'n foto geneem van daai area, daai omgewing, en hulle sien presies hoe die volk deur die woestyn, die grond is verhard en die satellietbeeld tel dit op. Presies die pad van Exodus.
en hulle kom tot by die Rooi See en hy gaan aan die ander kant deur. God se woord is ja en amen. En hy gaan dit vir jou doen vanoggend. Ja, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Nie in my mond, nie God se mond. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. God sê, sy woord wat hy stuur, nie ons woord nie. So shall my word be that goes forth out of my mouth. It shall not return to me void without producing any effect, useless. But it shall accomplish that which I please and purpose, and it shall prosper in the things for which I sent it. Laat toe dat God 'n woord spreek. As jy net gaan besef, wanneer God spreek, gebeur daar iets. Wat het gebeur toe die aarde woes en leeg was, en duisternis oor die wêreld vloed was? God het net 'n woord gespreek, en alles kom in werking. As God vanoggend 'n woord spreek in jou lewe, oor jou situasie, wat gaan gebeur? Dit gaan alles verander ook. Jeremia 29:11, want ek weet watter gedagtes ek aangaande julle koester. Spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Here, ek wil 'n hoopvolle toekoms hê. Wat sê God se woord? Sê ek weet, ek wil dit vir julle gee, maar julle moet net ophou om te memoreer, om te soos die volk daar gemaak het, ons is vasgevang, ons kan geen manier vir 'n uitkoms nie. Hoor die woord van die Here, vandag is jou dag van uitkoms. Vandag is jou dag van verlossing, van God wil dit vir jou doen. The message sê, I know what I'm doing. I have it all planned out. Plans to take care of you, not abandon you. Plans to give you the future you hope for. Wat hoop jy vir vanoggend? God sê, ek wil vir jou gee, my kind. Dis my belofte aan jou vanoggend. Jy weet, ek meen, wie van julle wil vanoggend hier so siek uitstap? Wie vanoggend wil hier uitstap met situasies, ellende, Pastor Hendrik het genoem finansies, krisis in jou lewe? Wil jy nog vanoggend met daai ellende probleme uitstap? God sê, ek wil vir jou hoop gee vanoggend, om te weet, ek gaan dit vir jou volbring, as jy luister en hoor wat sê my woord vanoggend. Wees nie bevrees nie, dis die grootste probleem. Wanneer ons in hierdie situasie kom pak vrees ons beet. En ons weet nie wat om te doen. Hoe gaan ek nou maak? Ek is so bly om te weet. Exodus 14:10. Toe Farao naby kom, slaan die kinders van Israel oë op. En kyk, daar trek die Egiptenaars agter hulle aan. En hulle het baie bang geword. Daarop het die kinders van Israel tot die Here geroep. Uit benoudheid, Here, wat gaan ons doen? Hoe gaan ons maak? Maar God het al klaar 'n plan in werking gehad. God het al klaar gewees, want hy het gesê, my plan is, ek gaan Farao kry om julle te kom jaag. Ek gaan Farao stuur om julle te kom inhaal. Dit was God se plan. En baie keer voel jy in jou lewe, maar Here, hoekom kom hierdie situasie in my lewe? Waarom is hierdie probleem, hierdie ellende, hierdie krisis in my lewe? Hoor die woord van God. God het 'n plan om jou daar uit te haal. God se doel, sê my kind, ek het iets in stoor vir jou vanoggend. Ek het 'n plan in werking vir jou klaar reeds gestel. As Pharaoh approached the Israelites, looked up and saw them, Egyptians coming at them, they were totally afraid. They cried out in terror to God. En hoeveel keer het jy dalk in angs uitgeroep, Here, wat gaan ek maak? Hoe gaan ek maak? Hoor die woord, God weet, hy het 'n plan vir jou lewe. Hy's in werking, omdat jy vanoggend hier is, sê die Here, ek het 'n plan vir jou lewe vanoggend. Romeine 8:15 verklaar hierdie besonderse woord, want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Toe hulle daar uitkom uit slawerny uit, toe word hulle weer in vrees vasgevang. Die Egiptenare gaan ons weer in gevangenskap neem. Die Egiptenare gaan ons weer afbreek en weer aftakel.
hoor wat sê God se woord. Jy het nie 'n gees van vrees ontvang nie, maar die gees wat jy uitroep, Abba, Vader, my papi. God hoor as jy roep vanoggend. Hy verstaan jou hart. Terwyl jy daar sit, sê Here, hierdie krisis van my, hierdie ellende, hierdie probleem, hierdie situasie, Here, ek roep U aan, en die gees van God sê, ek hoor jou, my kind, jy is myne, jy is kosbaar. Amplified say, for the spirit which you have now received is not a spirit of slavery to put you once more in bondage to fear, but you have received the spirit of adoption, the spirit producing sonship, in the bliss of which we cry, Abba, Father, Father, Father. Jesaja 41 vers 10, wat sê die woord? Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie. Israeliete, wat maak julle? Kyk angstig rond, die Egiptenare is daar, hulle gaan ons weer verswag, gaan oorneem. Want ek is met jou God, ek versterk jou ook, help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Vanoggend, kyk op na hom toe, sien vir Jesus raak, sien die volleinde van ons geloof raak vanoggend. Hou op, kyk na jou krisis, jou probleem, jou ellende, kry jou oog weg van die probleem af, sien Jesus raak. Hy sê, ek is met jou my kind, al gaan jy deur die waters, al gaan jy deur die vuur, ek is met jou. Hoor die woord, aanvaar die woord vanoggend. Sê, Here, ek hoor wat sê U vir my vanoggend. Die Engels sê so mooi, don't panic, I'm with you. Say for yourself, don't panic. Glo dit. Don't panic. Sê vir jou lands vir jou, don't panic. Want jy weet as jy panic, as jy bekommerd is, if you worry, you die. If you don't worry, you still die, so why worry? I'm with you. There's no need to fear, for I am your God. Sê, hy is my God. Sê dit vir die een. Hy is my God. Verklaar dit, hy is my God. I'll give you strength, I'll help you, I'll hold you steady. Keep a firm grip on you. Stand fast. Stand still, firm, confident. Dis al wat ek moet doen vandag. Al wat U moet doen. Here, ek staan vas op U woord. Wat sê U woord vir my, Here? Wat verklaar hierdie woord vandag vir my in hierdie plek? Staan vas. Efesiërs 6 vers 13, 14, ons weet van die volle wapenrusting van God, maar hoor wat sê die woord? Daarom neem die volle wapenrusting van God aan op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly, staan dan vas julle lendene met die waarheid omgord. Wat 'n waarheid? Is dit die woord die waarheid? Jesus sê self, my woord is die waarheid. En hierdie waarheid verklaar, God is met my. Hierdie waarheid verklaar, ek moet nie bevrees wees nie. Hierdie waarheid verklaar, ek weet in wie ek vertrou het. Hierdie waarheid verklaar, ek weet, God gaan my deurdra. Ek weet dat God sy heiligheid in en deur my gaan bewys. Dis sy woord. Dis die belofte daarvan. The Amplified said it so, therefore put on God's complete armor, that you may be able to resist and stand your ground on the evil day of danger, and having done all the crisis demands, to stand firmly in your place. Net ietsie gou-gou. Wie van julle het 'n mooi studie gemaak van die volle wapenrusting van God in Efesiërs 6? Wat praat, is daar iets vir jou rugkant? Daar's nie bedekking vir jou rugkant nie. Het julle dit geweet? Want jy moet vas staan en die vyand in sy oë kyk. Sê, duiwel, jy is voor my, maar ek weet, my God verpletter jou in die naam van Jesus. Krisis toestand, siekte toestand, my vrou, julle wat haar ken, sy het so 3 jaar terug deur kanker gegaan, erge kanker, en ek onthou, en sy het dit nou gister gesoek ook,
Toe die kinders dit hoor, baie van julle het saam gebid, dank die Here daarvoor. En die kinders stuur vir ons 'n plakkaat, expect a miracle. En ons gaan druk dit en ons sit dit in die kas in die studeerkamer op. En elke keer het ons gekyk na expect a miracle. Ons het geglo wat sê God se woord. Vandag is hy hierso, julle kan self sien. En ek weet die ou Finsbury mense kan kyk en hulle sê almal sy lyk beter as wat sy gelyk het toe hy was 18 jaar terug. Jonger, mooier. Toe hare uitgroei het so mooi uitkom, nie eens grys nie. Die mense sê dit is onmoontlik. Die wat dalk chemo gehad het, weet dit. Die hare val uit, dit kom uit grys en al die dinge. Daar's nie 'n grys haar op daai kop nie. Sy sê eintlik vir my in die week, lyk of my natuurlike streepie nog uitkom hierso. Sy het natuurlik so highlight hierso. God kan die onmoontlike doen. Sy was 'n paar weke terug vir die toetse. Want die dokters dring daaraan, sy moet elke jaar of wat gaan vir MR scans en al die goedes en beendigtheid en alles is skoon. Dis God. Dis my God. Staan vas op sy woord. Stand firmly in your place. Vertrou God se woord. Hy gaan jou deurdra. Al gaan jy deur die omstandighede, al moet jy daar by die rooi steef van omstandighede vaskyk en die vrees wat agter jou is van die Egiptenare wat kom en Farao met al sy strydwaans. Hoor die woord van God vanoggend. Staan vas. God het 'n plan vir jou vanoggend. En aanskou die verlossing van die Here and see the salvation of the Lord. En dis wat ek wil uitbring. Sien wat God vir u gaan doen in hierdie tyd. Sien wat God gaan doen, dat die getuienisse sal rol van hierdie oggenduur. Dat mense gaan sien en almal gaan weet, God het 'n wonderwerk gedoen. God het ingegryp. God het die bonatuurlike gedoen vir elkeen in hierdie plek vanoggend. Nie net 'n sekere paar, want die Here het gesê, ek moet vir julle almal bid wat vanoggend hier is. Ek gaan nie raak almal die hande oplê nie, maar ons gaan nou 'n saamlike gebed doen, waar ek glo God gaan 'n verandering bring in elkeen se lewe vanoggend. Klaagliedere. In Jeremia, die klaagliedere. Ek moet nou mooi praat. Ek sê dit klink baie keer soos my skoonma. Ons sê klaar baie. Dit is goed om in stilheid te hoop op die hulp van die Here. It's a good thing to quietly hope for help from God. It's 'n goeie ding om te wag, Here, ek weet, u gaan dit doen. Ek gaan nie toelaat dat hierdie probleem, hierdie krisis, die ellende my onderkry. Ek weet dat my God gaan die onmoontlike doen. Hy het my beloof terwyl ek met hom gepraat het. Sê, Here, wat gaan gebeur? Hoe gaan dit gebeur? Hoor wat sê die woord? Wat hy vandag vir julle sal bewerk. Nie môre nie, nie oormôre nie. Israeliete, julle is in 'n krisis. Wat gaan julle doen? God sê, ek het 'n plan om iets besonders te doen, which he will work for you today. En toe ek dit lees, sê ek, vandag, bedoel ek, vandag gaan u die wonderwerk doen. Nie volgende week, volgende jaar nie. Die Here sê, vandag is die aangename tyd. Hebreërs 11:6, en sonder geloof, dis waar dit kom, is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Glo jy God? Glo jy die woord? Is die woord 'n woord van beloning vir wat hom soek? Is God daar? Sê my kind, ek is hier vir jou. It's impossible to please God apart from faith. And why? Because anyone who wants to approach God must believe both that he exists and that he cares enough to respond to those who seek him. That he cares enough to respond to those. Gaan jy die Here soek in die oggenduur? Wat is die belofte wat hy het? Want soos julle die Egiptenaars vandag sien, sal julle nie weer sien in ewigheid nie. For the Egyptians you have seen today, you'll never see again. Hoe mooi wat sê die woord. Het die Israeliete weer daai Egiptenare gesien?
Hulle het verdrink in die Rooi See. Nou sê mense, maar die Rooi See het nie heeltemal opgedruk, daar was nog so 'n bietjie water in, die Israeliete het deurgegaan op daai bietjie water. Ek sê, ek weet nie, hoe kan 'n strydwa perde, hoe kan hy verdrink in 16 water? God het daai water laat oorkom. God het dit toegemaak. God maak jou verlede toe vandag. God maak jou stryd toe vandag. God maak jou probleem toe vandag in sy liefde. Want hy is die God wat dit waarborg. Vandag gaan hy dit doen. Jy gaan nooit weer jou krisis sien na vandag, hoor die woord. Jy gaan nooit weer jou probleem sien na vandag, want ek glo God vir 'n wonderwerk in hierdie plek. Matteus 9:22. En Jesus het omgedraai en haar gesien en gesê, hou goeie moed dogter, jou geloof het jou gered. En die vrou het gesond geword van daai uur af. Vroukie met bloedvloei, 12 jaar lang. Toe sy uitreik in geloof na God toe wat gebeur? Onmiddellik word sy gesond van daai uur af. Dokters kan niks doen nie. Die woord sê, sy het alles gespandeer. Hoor die woord. Hoe sê in Engels daar so? Jesus turned around and seeing her, he said, take courage, daughter. Your faith has made you well. And at once the woman was restored to health. Vandag, at once. Ek glo God gaan die wonderwerk doen. My vrou het al jare sit met 'n spier wat vasknyp in haar heup. En so 'n bietjie meer as 'n maand terug het ons spesiale dienste gehad aan Broughtonspruit. En die prediker wat van Rustenburg gekom het, hy bid vir die ouens en hy sê, is daar enige iemand 'n probleem? Sê, ek gaan vorentoe. En sy, julle ken nou dalk, sy is die een wat nie gaan sommer val in die gees nie. Sy sê, die ouens stoot om en so, en okay, dit is seker waarheid, partykeer, maar sy glo dat die Here die werk doen. Sy val mooi agteroor. En sy kon nie vir die laaste klompie jare op haar knie gaan nie. Sy kon nie vir die laaste klompie jare buk nie, want daai ding in die nag kreun sy van pyn. Toe sy opstaan, toe draai sy om, staan op en tot vandag toe is sy genees. Pyn is weg. Hoor die woord, vandag is die dag that you're restored to health. Dat jou krisis nou hier eindig. Dat jou probleem hier vandag stap hier uit met 'n nuwe hoop, 'n nuwe wens, 'n nuwe heerlikheid. God gaan iets doen vandag vir u vanoggend. Neem vandag die woord aan. Hoor jy die woord? Die sê, jong, ek sal bietjie dit gaan oordink en bietjie daaraan werk. Ek sal bietjie kyk of dit waar gaan wees en so aan. In die naam van Jesus neem jy die woord aan. Vandag is jou dag van verlossing. Hebreërs 4:2. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, te praat van die Israeliete daai tyd. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat hulle dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Hoe lyk u geloof? O Here, gee my die groot geloof dat ek kan u vertrou. 'n mosterdsaad geloof is al wat nodig is. Net daai klein bietjie geloof en sê, Here, ek glo u. Gaas my. We received the same promises as those people in the wilderness. But the promises didn't do them a bit of good because they didn't receive the promises with faith. Geloof. Al wat jy sê, Here, ek glo. Ek glo dit vandag, wat dit sal waar wees. Ek sluit met hierdie woorde. Maar God se dank, wat jy ons die oorwinning gee. Die Here Jesus ons Christus. Die oorwinning, waar is die oorwinning? Vandag. God gee dit.
But thanks be to God who gives us the victory, making us conquerors through our Lord Jesus Christ. Ek wil vandag sê die oorwinning lê by jou en by my. Hoor wat sê God se woord vir ons. Ek sluit hierdie woord, ek haal dit aan van George Mueller. To learn strong faith is to endure great trials. I've learned my faith by standing firm amid severe testings. Jy gaan beproef word. Jy gaan staan in die geloof. Ek wil vanoggend sê, ek weet, as jy moet vra, kom staan nie voor almal wat 'n probleem en ellende het, dis nie wat ek wil doen nie. God se opdrag sê, ek gaan vir julle bid terwyl julle sit. Dat vandag gaan 'n dag van oorwinning wees. Moses nie vir die volk gaan bid sê, luister wees stil, ons gaan nou. Hy het net 'n woord gespreek. Staan vas en weet, God gaan sy heiligheid beweeg en sy heiligheid bewys in hierdie dag aan julle. En ek glo dis die tyd wat God sê, ag, hy is middelvlei. God bewys sy heiligheid in hierdie plek vandag. Ek wil dit glo met my hele hart, met my hele wese. Want dis wat die Here vir my gesê het. Dis die dag van oorwinning in hierdie plek. Nie môre, nie volgende week nie. Ja, daar gaan wonderlike dinge gebeur in die toekoms. Maar vandag, vir elkeen, ek weet nie of daar iemand is wat sê, ek het nie 'n krisis of 'n probleem nie. Ek dink ons is almal benoud en bevrees met dinge wat in ons lewens gebeur. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, dit is 'n dag van oorwinning wat bepaal word in hierdie oomblik. En net soos Moses van ouds, nie 'n groot waansin of iets, wil ek vir die volk sê, staan stil en sien die heiligheid van God se plan in werking in julle lewens vandag. Here, ek weet nie wat dit is nie. Ek weet nie wat hinder, wat pla nie. Daar's verskillende omstandighede, daar's finansiëel, daar's krisisse, daar's ellende, daar's dalk huweliksprobleme, daar's dalk probleme wat nou hier gevestig word, kinders, ouers met kinderprobleme. Daar's baie dinge wat op hierdie oomblik hier verteenwoordig is. Maar ek wil vandag sê, volk van God, kyk op na die Here. Sien die Here raak in hierdie oomblik. En maak nie saak wat dit is wat hier verteenwoordig word op hierdie oomblik. Met die las wat hulle ingestap het in hierdie oggenduur. Met die wete, ek weet nie meer wat ek kan doen nie. Ek weet nie hoe om die situasie uit te sorteer nie. Ek wil net vir hulle sê, hulle hoef nie die situasie uit te sorteer nie. Hulle hoef nie hulle self te breek om 'n antwoord te soek nie. Want God sê, ek is hier my kind vir jou en ek gaan myself verheerlik deur jou situasie in hierdie dag, dat hulle sal uitstap met die wete, God is in beheer. En dankie daarvoor, Here. Hulle kan vasstaan in die naam van die Here. Vas in die geloof met die wete, God se woord is ja en amen. En God se woord word bewerkstellig in hierdie uur en hierdie oomblik. Here, dat hulle sal net losbreek van hulle omstandighede, losbreek van daai siekte, probleem, toestand. Here, daar waar iemand nou genesing het, daar waar iemand nou sit met 'n geweldige pyn in hulle regte been, Here. Ek wil net sê, Here, daai pyn gaan nou in Jesus naam. Daar waar iemand sit met 'n hartkwal op hierdie oomblik. Die dokters sê, mevrou, meneer, jy het 'n probleem, ons moet dit hanteer. Daar kom nou genesing in die naam van Jesus. Here, ek vra u om 'n wonderwerk van 'n nuwe hart te skep in daai persoon. Longeprobleme, nierprobleme, maak nie saak wat 'n orgaan is nie. Elke orgaan word nou nuut geskep wat beskadig is. Maak nie saak waar dit is, wat het gebeur nie. Daar's 'n nuwe orgaan, wanneer hulle weer by die dokter kom, sal die dokter sê, ek verstaan dit nie, ek weet nie hoe dit gebeur nie, maar dan kan hulle hierdie dag, hierdie Sondagoggend neerskryf, sê, dit was die dag van my oorwinning, wat God ingegryp het, en goddelike genesing gebring na my liggaam. Net soos daai vroukie in bloedvloeiing. Niemand kon verklaar hoe dit gebeur nie, maar God het 'n plan, en God se plan met hierdie mense is oorwinning op oorwinning, want ons oorwinning, ons
Ons is meer as oorwinnaars deur Jesus Christus wat ons liefhet. En ek roep dit nou aan elkeen van Pastor Henry en sy vrou Teresa reg deur die hele gemeente. Heerlikheid van God word openbaar in Jesus naam praat dit. Mag dit so wees. Amen. Dankie Here, dankie broers, susters, dat u die geleentheid gegee het. Dus sê vandag is jou dag van oorwinning. Mag die Here met u seën. Aan Vader